39 en die verbygangers het hom gesmaak terwyl hulle die hoofde skud en sê, nou wat gebeur nou hier? 'n Paar goeters. Onthou, Yeshua is in alle opsigte beproef. En hier is deel van sy beproewing. Want die persoon wat daar hang, is die mens, Yeshua. Hoe weet ons dit? Want hy het 'n liggaam en hy kan doodgaan. As hy nie volkome mens was nie, kon hy nie sterf nie. En ek het gisteraand gepraat oor keuses. Ons is gemaak met keuses. En keuses is gevaarlik. Adam het 'n keuse gekry en kyk wat het gebeur. Moeilikheid. Dit is nou 6000 jaar se moeilikheid. En hier is Yeshua, die mens, Yeshua, met 'n keuse. En ons sien nie die risiko nie. Daar was 'n risiko aan die eerste Adam en daar was 'n risiko aan die tweede Adam. As daar nie 'n risiko was nie, kon hy nie die volmaakte offer wees nie. 'n Engel kon nie in ons plek sterf nie. Een van ons moet in ons plek sterf. En daarom het hy mens geword. Nou hang hy hier en die verbygangers het hom gesmaak terwyl hulle hoof skud en sê, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red u self. As u die seun van God is, kom af van die kruis. Nou as ek nou daar gehang het en ek het die vermoë wat Yeshua gehad het. So ek het dalk hier gedink het, julle spot met my, jy weet nie wie is ek nie. Ek kom nou van hierdie kruis af en ek wys vir julle wie ek is. Dis die versoeking. Yeshua bid in Getsemane en hy sê vir sy disippels, bid saam met my, dat julle nie in die versoeking kom nie. En hy, in Getsemane het hy 'n keuse. Hy moet 'n keuse hê, wel hy het 'n keuse, want hy is God. Maar hy moet ook 'n keuse hê as mens, om in ons plek te kan sterf. Hy moet gelyk aan ons wees. En hy is in Getsemane, en wat gebeur as hy verkeerd kies? En hier, wat gebeur as hy hier verkeerd kies? En wat is die bottom line hierso van die risiko van Yeshua wat 'n keuse het? As hy verkeerd besluit, hy moet kan verkeerd besluit om vir ons sondes te kan sterf. Adam moes kan, anders het hy nie 'n keuse nie. Dan gaan daar gevolge wees. Toe Adam verkeerd gekies het, was daar gevolge. As Yeshua verkeerd kies, is daar gevolge. As hy neergeval het en die Satan aanbid het, was daar gevolge. En dis die risiko. Wat is die bottom line? God plaas sy hele koninkryk, al die hemele, op risiko. Want as Yeshua die Satan aanbid het, en hy kon, hoekom? Want hy weet wat van voor lê. Hy is tot die dood toe benoud en dis 'n uitkoms. En as hy dit gedoen het, fataal. Sy hele koninkryk is daarmee heen. Sy naam is daarmee heen. Hy aanbid die Satan. Kon hy? Ja, hy kon, anders sou daar nie so 'n versoeking gewees het nie. Maar wat beteken dit? Wat is die bottom line? Hy doen dit vir ons. Hy stel sy koninkryk op risiko vir ons. Adam se risiko was die koninkryk van hierdie hemel, van die aarde. Hemel en die aarde was die risiko. Nie God se koninkryk nie, maar net hierdie deel. Maar toe Yeshua kom, is alles op risiko. En hy doen dit nog steeds. Hoekom? Omdat hy vir ons lief is. Hoeveel is ons werd? Ons is vir hom meer werd as die res van alles wat is. Dis hoeveel ons van werd is, want hy was bereid om dit alles te waag. Dit klink dalk of ek verkeerd praat as ek dit sê. Hy het dit gewaag, want hy self het mens geword. Nou baie mense sê, hy is nie God nie. As hy nie God was nie, was daar geen risiko nie. As hy nie geslaag het nie, het hy iemand anders te maar net probeer. Maar omdat hy God is, as hy nie slaag nie, met respek gesê, dan is hy daarmee heen. Want hy sê, ek is volmaak. Ek maak nie foute nie. Ek lieg nie. Ek kan nie onsuksesvol wees nie, want ek is perfek. En nou kom hy aarde toe, en hy slaag nie. Eerste Adam het nie geslaag nie. Dis nie God wat nie geslaag het. Maar die tweede Adam was God. As hy nie geslaag het nie, wat is sy naam dan? Dan moet hy van die lys van sy naam wat sê, ek is volmaak, met hy afval. Want dan sê hy nie. Want hy kon nie. Hy kon nie oorwin nie. Dit was vir hom te erg. En dan was sy koninkryk daarmee heen, want dan is hy nie wie hy is nie. Dis wat sy naam is. Stry oor sy naam is nog vir een van die goed wat die Satan gebruik om ons aandag af te trek. Stry oor die spelling en ons stry oor die betekenis en ons stry oor alles.
Maar dis wat sy naam is. Ek is wat ek is. En as hy nie geslaag het nie, as die tweede Adam nie suksesvol was nie, is hy nie wie hy sê hy is nie. Met respek gesê, dan sê hy fake. En hy sou net, ek weet nie, op 'n bestaan het, gedisintegreer het. Praat ek nonsens? Nee, want anderster was daar geen versoeking. As hy nie versoek kon word nie. Hoekom was daar versoeking? Maar hy kon versoek word. Hy kon verkeerd kies. Hier waar hy aan die kruis hang, kan hy verkeerd kies. En hierdie spot van die mense kom nog steeds van die Satan af om hom te kry, om iets te sê wat hy nie moet sê nie. Om 'n keuse te maak wat hy nie moet maak nie. En God word ontroon. Dis wat die Satan gedink het om te doen voor die grondlegging van die aarde, om God te ontroon. Hy het gesê, ek is aan God gelyk, ek kan hom ontroon. Hy het nog nie afgesien van dit nie. En toe hy Yeshua versoek het, het hy gedink, hier is my manier. Ek moet dit net regkry. Nou weer eens, terug na die bottom line toe. Wat nou daarvan? Dis hoe lief God ons gehad het, dat hy alles gewaag het vir ons siele. Hy hoef dit nie te gedoen het nie. Hy hoef nie sy koninkryk op risiko te geplaas het. Maar hy het. Hoekom? Want so lief het hy